Uit krisisse kom daar altyd goeie dinge en veral geleenthede na vore. Ja, selfs uit die COVID-19 pandemie. Die coronakrisis het die potensiaal gehad om of in 'n ramp of in 'n geleentheid vir ons skole te ontaard. En gelukkig kan men sien dat die meeste skole die geleentheid vir groei aangegryp het. Soos al die skole in die land en in die wêreld, moes Laerskool Weerdag Park ook baie vinnig planne maak om seker te maak dat hulle leerders nie spreekwoordelik in die stof van die COVID-19 pandemie agterbly nie. Nou ek kuier vandag hier by die skool om te hoor wat sê die kinders, wat se planne het hulle gemaak en laat ek vir julle sê, dit is baie interessant. Kom kyk gerus saam. Presies 'n jaar na die eerste streng inperkings in Suid-Afrika geïmplementeer is, kan ons sekerlik terugkyk en trots wees op wat skole vermag het. Die sogenaamde vervlegte leer onderrigstyl is juis ontwikkel om moderne tegnologie en gesonde klaskamerpraktyke tot voordeel van die onderrigleerproses te laat saamwerk. En dit is presies wat 'n skool soos Laerskool Weerdag Park kop bo water gehou het. Ek dink kinders pas vinniger aan as wat mens dink en hulle sal aanpas. So hulle pas verseker goed aan, maar ek dink akademies het ons kinders tot en met einde verlede jaar was hulle op plek waar hulle moes gewees het. So ons kinders is akademies nie agter nie. Ons het aanlyn skool gegaan, so ons kinders het nooit iets gemis nie. So ons het probeer om ons kinders soos hulle terugkeer deur 'n rehabilitasie te vat, 'n oriëntering te vat. Wat is die COVID? Hoe beïnvloed dit ons? Hoe gaan dit ons lewe verder beïnvloed? En ons het ook probeer om die kinders so 'n bietjie hulle vrese daar buite te kry. So ons het hulle laat prentjies teken van hoe hulle die COVID ervaar en regtig probeer om na hulle emosionele welstand te kyk. Die coronakrisis het beslis vir baie veranderinge op alle vlakke van die samelewing gesorg en ek het self by die kinders gaan hoor wat hulle ervaring van hierdie vreemde tydstip in die geskiedenis is. Dit was vir my lekker in die grendeltydperk. Ek was bang, baie bang aan die begin, maar toe ons nou online skool begin doen het, dit was nogal vir my lekker want ek kon meer familietyd saam spandeer het en ek kon meer goed saam met my sissies gedoen het en dit was nogal lekker vir my mom vir my bietjie skool te gee. Ek voel nie bang nie, ek voel nie baie veilig, ek voel nie veilig nie, want ek voel dit net soos veilig met die masker. Nou, vir my was het lekker want gewoonlik moet ek wag vir al die kinders om die klaar te maak voordat ek weer met nuwe werk kan begin. Maar nou kon ek my net vanaf maak en dan is ek klaar en dan kan ek weer speel. Dit was vir my lekker om skool toe te kom weer want ek was so verveeld daar by die huis, ek kon niks doen nie. En dat ek weer al my maats kan sien en dat ons weer kan werk doen. Dit was nog eens lekker want ek hoef nie vroeg op te gestaan het en ek het nie tande geborsel tot in die middag nie. Sosiaal dink ek ons kinders het baie gemis. En hulle sosiale vaardighede kan ons nog wel sien is nie wat dit gewoonlik is nie. En dan natuurlik sonder dit gaan die dissipline en die emosies. Volgens 'n Wolkskooldosent, Hildegard Brimmer, het die vervlegte leer onderrigstyl baie voordele vir kinders en onderwysers. Vir my is die belangrike of die beste deel van vervlegte leer is tyd spaar en die onderwyser weer die fasiliteerder in die klas maak. Ja. Ja. 'n Baie eenvoudige konsep van 'n omgekeerde klaskamer is dat die basis en die kern en die inhoud wat die kinders moet leer of net die kennis oordrag hoef nie meer in die klaskamer plaas te vind. Dit kan nou tuis plaasvind met die hulp van 'n kort video. Dis nie nodig dat die onderwyser 'n uur of twee moet spandeer in die klas om daai basiese kennis aan die leerders oor te dra nie. Dit kan by die huis plaasvind. So wanneer die leerders dan skool toe gaan en in die klaskamer is, kan die onderwyser begin fokus op spesifieke probleme wat die leerders ondervind. En die leerders kan dan begin inoefen en vaardighede leer. Indien jy nog nie van Wolkskool gebruik maak nie, waarvoor wag jy? Jou kind leer in sy taal, hulle leer by van die bestes in die industrie en daar is meer inligting beskikbaar op net een plek. Besoek gerus Wolkskool by www.wolkskool.co.za en word deel van 'n gemeenskap van meer as 120,000 leerders. Almal saam in die wolke oor wat hulle alles vermag met Wolkskool.
Dankie dat jy saamgereis het. Ek is Mia Slabbert vir Op Reis saam met Mia.